Goeiedag en dit is die laaste dag van hierdie week se oordenkinge en dit is my verskriklik lekker om saam met jou te kuier en ons kyk vandag na nog iets wat Jesus vir die mense om hom sê en hoe hulle leer, maar ook vir my en jou vandag. In Johannes 14 vers 21 sê, wie my opdragte onderhou en hulle gehoorsaam, dit is die persoon wat my lief het. Wie my lief het, hom sal my vader ook lief hê en ek sal hom ook lief hê en myself aan hom bekend maak. Ons het hierdie week begin waar Jesus gesê het, maar as julle my lief het, sê jy my opdragte uitvoer, en hier kom hy weer terug na dit toe, en hy sê, maar die wat die opdragte uitvoer het om lief, dis 'n teken van hoe lief hulle hom het. Nou, ek het al baie keer met mense gesels, en miskien jy ook, wat veral in die kerkwêreld sê, ja, maar ons moet gehoorsaam wees aan God, en dit is waar, ons moet wees, en dis wat Jesus ook hier kom sê, is, hy sê, jou gehoorsaamheid is eintlik 'n teken van hoe lief jy my het. Dit wat jy doen, jy lees, jy hoor, en jy besef ek moet hierdie goed doen, en as jy dit doen, dan wys dit, maar ek is lief vir God. Ek is lief vir Jesus, en ek doen dit omdat ek hom lief het, nie omdat ek gedwing word, nie omdat dit 'n ritueel is, of vir die regte ding is om te doen, nie. Ek doen dit omdat ek hom regtig lief het. En dan sê hierdie vers eintlik, daar gaan resultate kom. Daar gaan goeie goed kom, as ons gehoorsaam is, en ons wil amper dit 'n formule maak, van as ek hierdie doen, gaan ek daai kry, en wanneer dit nie gebeur nie, begin ons twyfel. Maar wat Jesus hier kom sê is, as jy my lief het, en jy doen die dinge wat ek sê, dan gaan daar resultate wees. Jy gaan God se liefde ervaar. En dit is die beste resultate wat ek en jy ooit kan kry. Geen trofee, geen titel, geen hoekkantoor, geen accolade wat jy ooit ontvang kan groter wees as God se liefde. En God se liefde, sê hy, sal jy voel en ervaar wanneer jy gehoorsaam is en hom liefhet. So wil jy nie vandag net 'n bietjie oor hierdie ding dink. Net 'n tydjie langer vat en besef maar, waar kan ek nog gehoorsaam wees? Nie uit dwang uit nie, maar omdat ek werklike liefde vir Jesus het. En omdat ek dit wil doen. Nou, môre is Moedersdag, en dis 'n tyd wat vir baie mense hartseer is, as jy reeds jou moeder verloor het, of vir ander baie opwindend is, en so baie keer is dit die moeders wat ook die dissipline gebring het, rondom gehoorsaamheid. Maar mag hierdie liefde wat jy van 'n moeder ontvang, of van 'n ouer ontvang, of as kind ontvang het, net weer besef, God se liefde is nog groter as dit, en mag het jou net in sy arms in vat, en net besef hoe lief hy het. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat gehoorsaamheid nie resultaat gedrewe is en dat dit vir ons die einddoel is van ons wil iets ontvang nie. Here, ons ontvang die liefde, U het ons eerste lief gehad. En daarom sê jy, as jy my lief het, sal jy gehoorsaam wat ek vir jou sê, want dit gaan jou help, dit gaan jou deur hierdie pad vat. En die persoon wat U lief het, hulle is ook gehoorsaam. Mag ons gehoorsaam wees in dit wat U van ons vra, dit wat U van ons verwag en waar ons raad gee om deur hierdie lewe te gaan. Here, mag ons ook vertroosting vind in hierdie woorde vandag, om te weet van U liefde, wat net so volmaak is en alles omvat. Dankie Here, dat ons vandag bevestiging kry, dat U ons lief het. Ek dank U en ek eer U, in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy hierdie week by ons ingeskakel het. Geniet Moedersdag môre, en as jy naby 'n kerk of 'n gemeente, skakel daar in, en gaan luister God se woord, en dan onthou, 11:00 op SABC2 kan jy na ons eredienste kyk, so skakel dan daarin. Baie dankie, geseënde week, totsiens.